rykdom in die Bybel. Iemand het nou onlangs aan my vertel dat daar is leringe daar buite wat sê gelowiges is nie bestem om ryk te wees nie. So ek het 'n studie gedoen van rykdom in die Bybel. 1. Abraham, Genesis 13 vers 2. Abraham was baie ryk. Hy was nie net gewoonweg ryk nie, hy was uitbundig ryk. En Abraham was ryk met beeste, klein vee, wat gelykstaande is aan sy inkomste stroom. So dis so goed as iemand wat 'n dokter is, wat 'n baie sterk praktyk het, baie pasiënte het. Ek het onlangs die film Miracles from Heaven gekyk, en daar is die een dokter wat 'n 9 maande lange waglys gehad het. Laat ons besighede ook so goed doen, dat ons sulke lang waglyste het. Onthou, God gee die saad vir die saaier, volgens 2 Korintiërs 9 vers 10. So dis gee God vir ons die manier om ons inkomste te verbreek. En Abraham het ook baie silwer en goud gehad, wat gelykstaande is aan vandag se geld. So hy het in vandag se terme baie beleggings gehad, baie aandele, 'n groot balans, bankbalans, baie kontant. 2. Lot. Genesis 13 vers 5. Lot het ook baie klein vee en beeste gehad. Vergelyk met die vorige verduideliking van Abraham en Lot het ook baie tente gehad. Was Lot dalk die eerste eiendomsmagnaat? So hy was dus die eerste Donald Trump. En hy en Abraham was gesamentlik so ryk dat die grond nie hulle saam kon hanteer nie. Dis so goed, soos jou bankbalans is so groot dat jou bank jou kontak om te vra om nog 'n rekening oop te maak, want hulle sagte ware kan nie soveel nulle vat in hulle stelsel nie. Of so goed as jou huis is net te klein vir al die besittings, so jy moet 'n groter huis koop, net vir jou besittings, of aanbouwings doen, net om al die besittings te akkommodeer. 3. God is die voorsiener van rykdom. Genesis 14 vers 22 tot 24. Abraham was ook die eerste persoon wat gesê het, Jehovah Jireh, God is ons voorsiener. Hy het ook vir die koning van Sodom gesê, Abraham soek nie eers 'n draaitjie of 'n garingkie van hom af nie, want God is die ware voorsiener van rykdom. Dalk is dit die eerste ware leidraad van hoe om rykdom deur God se hand te verkry. Net om te aanhoudend te besef, God is die voorsiener van ware rykdom. Nie jou intelligensie nie, nie jou goeie werk nie, nie jou ryk ouers nie, nie jou man nie, maar God. Hoe kan ons verseker dat ons behou hierdie standpunt, dat God is die ware voorsiener van rykdom? Dalk is dit iets om te gaan uitvind direk by God. 4. Isak se rykdom. Genesis 26 vers 12 tot 15. Kyk net hoe werd die bloedlyn seëninge. Dit word meer intensief met elke generasie. So Abraham, Isak se seun, was nog ryker as Abraham. God het eerstens alles wat Isak gedoen het 100-voudig laat groei. Dis so goed as jy kry 100 mal groter salaris as die nie-gelowige kollega. Julle werk dieselfde tyd en julle het dieselfde kwalifikasie. Dis so goed as jy koop 'n besigheid en jou wins word 100 keer groter as die vorige eienaar se wins. Isak het so ryk geword dat sy vyande jaloers was op hom. Ek glo ons kan daarvoor ook bid, dat ons soveel ryker word, dat die nie-gelowige mense ons voorspoed sien en jaloers raak daaroor. Wat daarvan, as ons rykdom die aanknopingspunt word vir ons evangelisasiewerk, dat mense na jou toe kom en vra, hoe het jy so ryk geword? En dan begin jy hulle vertel dat dit is God se seëninge, sodat God jou so baie sal seën met rykdom, dat ander mense jou daaroor kom vra. 5. Jakob se rykdom. Genesis 30 vers 43. Kyk, nog steeds se groei hierdie bloedlyn seëninge. Jakob word ook nou baie ryk. Abraham, sy oupa, was baie ryk. Die Hebreëse woord wat gebruik word is mehudi. Maar hier staan Jakob was en dan word die woord herhaal, mehudi, mehudi ryk. So ek glo ons kan bid vir daardie baie baie rykdom, daardie buitengewone rykdom. Dis soos op die Warren Buffett rykdom vlakkie. Jakob het baie slawe en slaafvinne gehad waarvoor wie hy gesorg het. So ek glo ons kan bid vir 'n empire, vir 'n groot massa mense om te versorg. Wat is 'n bediening in Suid-Afrika meer werknemers kan hê as die regering of as Sasol? Jakob het ook baie kamele en esels gehad.
Dit was die vervoermiddels van daardie dag. So ek glo ons kan ook bid vir baie voertuie. En kamele was die grand type vervoermiddel. So ons mag maar bid vir daardie BMW X5. 6. Verandering van rykdom. Genesis 31 vers 1 tot 2. Jakob se rykdom het hoofsaaklik gekom deur die kanaal van Laban. Ek bid soveel kere vir hierdie tipe van rykdom, van rykdom wat kan skuif van die koninkryk van die duisternis na die koninkryk van die lig. Wat as die enigste erfgenaam 'n Michael Jackson se boedel jy was? Soos die klassieke geval van 'n Christmas carol. 7. Asaar se rykdom. Genesis 49 vers 20. Hier word 'n seën uitgespreek oor die stamme van Israel. Dit is ook 'n bewys dat ons mag bid vir rykdom, want as dit buite God se wil was, sou dit nie in die Bybel gewees het nie. So spreek elke dag 'n seën uit oor jou lewe, 'n seën van rykdom uit oor jou geliefdes se lewe. God beloof dat sy woord sal nie leeg terugkeer na hom toe nie. En jy kan ook sommer spesifiek wees van hoe jy die rykdom gaan verdien. Deur lekkernye soos Asaar. So ek verklaar oor my lewe. Ek gaan ryk word deur lekker dinge. Wat as ons kan waarlik ryk word net deur om vir God aanbiddingsliedjies elke dag te sing. Deur om 'n lekker aktiwiteit te doen. Nie net wil God ons seën met rykdom nie. Hy wil ook sommer die proses vir ons aangenaam maak. Ek het net gister 'n e-pos ontvang van 'n vriend af. Ek hou baie van tequila. Die smaak daarvan is so skoon en suiwer. Ek drink dit natuurlik met perke. Dit is 'n baie spesiale bederfie vir my. En toe in die e-pos staan daar van die persoon wat tequila proe vir 'n lewe. Nou wat as ons kan ryk word deur om so iets super lekker te doen vir 'n lewe? Indien jy van hierdie video gehou het, subscribe asseblief om op hoogte te bly van toekomstige video's. Like asseblief die video en deel ook jou getuienis van hoe God jou al geseën het met fisiese rykdom. So vergroot ons sy koninkryk.